Vandag se inspirasie 1 Korinte 5 vers 11 is baie interessant hier en hy sê: "Maar nou skryf ek aan julle om nie om te gaan met iemand wat al staan hy as 'n broeder bekend, 'n hoereerder of 'n gierigaard of 'n afgodedienaar of 'n kwaadspreker en hy noem 'n klomp goed daar is nie." Hy sê jy moet nie eers saam met hom eet nie. Nou wat is dit nou? Mense sê vir my, maar ons moet dan siele bereik. Kom ek sê vir jou, jy kan siele bereik, maar jy kan ook nie heeldag tussen die sondaars gaan sit nie, want dit gaan jou, wanneer jy af is, gaan dit jou intrek. Baie ouens dan sê nee, maar ek bereik my hierdie vrouens, en dan as jy heeldag tussen hulle, as jy weer kyk, dan loop hy saam met enetjie van hulle rond. Dis nie 'n verskoning vir jou om sonde te doen nie. Luister wat ek jou sê, Jesus was baie tussen die sondaars, maar die woord sê hy was sonder sonde. Hulle het hom gespot en hulle het gesê ja, vriend van die tollenaars en die sondaars en hoereerders, maar hy was nie een van hulle nie. Hy het uitgestaan. Ek wil vandag vir jou sê, pas op om wanneer jy self swak is, jouself te besig te hou met negatiewe mense of mense wat jou kan aftrek. Jy moet sterk staan sodat die Here jou kan optel. En wanneer jy sterker staan, die woord sê op 'n ander plek, hy sê let op jouself, dan kan jy iemand anders help. Steek dan jou hand vir hulle uit en tel hulle op. Mag die Here hulle seën. Ek hoop jy verstaan my hart. Amen.